buitenkant Uniondale gebeur daar iets met Stefan, wat sy hele paasnaweek verander. Hoe kan jy met so'n kar ry? In so'n kondisie? Ek moet baie geld, het vat 2 weke vir die goed om uit te kom. Man, ek kon sweer, ek het hierdie vrou net langs die pad gesien. Maar dit is onmoontlik, as hy is 30 jaar terug al dood. Op hierdie dorp, voor jy jouself kan kry, word jy self deel van die donkerse spookstel. Man, ek glo nie in spooke nie. Sy het toch nooit so vir 'n man geglimlag nie. Nou Marie en Johan, van kleins af, dat hulle net oor van mekaar gehad. Vinkel en Koljan. Ik weet, ik kon elke dag via Soen stuur. Ik meen, hoe erg kan het daar wees? Jou mama is nou hier om jou veildoekjes op te ruil nie! Hoe wil jou uit de soldaat is? Daar is dinge wat jy nie kan verander. Maar met geloof en genade is alles moontlik. Die spook van Uniondale was die vrou van 'n biker. Wag, wow, gee om. Kan ek hierdie story vertel? Somtyds moet jy sien om te glo. Papa, wat was dit? Die spook van Uniondale. Het is lekker om een spook te wees, dit is. Of jy een mens is of vervoel is of vervis.